Ons gaan nou staande saam sing, lied 1, 2, 4, net die eerste en die derde vers. Kom ons sluit net ons oë in gebed asseblief. Dierbare Vader, baie dankie vir nog 'n dag. Dankie vir hierdie Sabbatdag, Here. Dankie dat ons vanoggend weer almal saam en bymekaar kan wees, Here. Ek bid vanoggend en ek vra dat U asseblief van sitplek tot sitplek sal gaan. Dat U elkeen sal seën wat vanmôre hier is. Here, en ook vir hulle wat nog op pad is. Here, vul ons met die Heilige Gees vanoggend en mag ons U teenwoordigheid hier voel. Vra dit in Jesus se wonderlike naam alleen. Amen. Goeiemôre almal, baie welkom in die huis van die Here vanoggend. En 'n baie geseënde Sabbat aan elkeen van u. Ek wil net hoor het ons enige gebedsversoeke vanoggend of enige dankbare harte. Gesondheid, goed. Dis waar. Gesondheid is belangrik. Ons moet asseblief dink aan Dodds se familie, veral klein Abigail, sy is vreeslik erg aan haar oupa. Is reg, goed. Almal. Ek het vir oupa Dodd op. Annemarie? Ons sê dankie vir die Here. Eywa het 'n operasie gehad en dit gaan goed met haar. Ons sê net baie dankie. Dankbare hart daar. Wie is dit, Annemarie? Renet se dogtertjie. O ja, Eywa, ja. Ja, Eywa. Ja. En dan Uncle Dodge wat afgesterf het en ons sê steeds dankbaar vir Caroline wat beter is en vir Tenis wat ook beter is. Daar sê een vir Frank. Dat hy ook so beter is. Lisel het ook 'n operasie gehad en sy was gister by die dokter. Hy is ook tevrede met alles. Prys die Here daarvoor. Ek is so dankbaar. Dan kan ons net bid vir Willie en sy seun en sy pa, of die pa en sy seun was gisteroggend was hulle in 'n kop-aan-kop botsing daar in Leemhuisstraat. Dit gaan nie baie goed met die pa nie. Alleen as ons net vir hom bid asseblief. Sy naam Rachel. O, is dit Willie? Ag, skus, ja. Dankie man. En nog iemand anders nou? Kom ons sluit net ons oë in gebed asseblief. Dierbare Vader, U het elkeen se gebedsversoek gehoor vanoggend. Ons dankie vir gesondheid, Here. Ons dankie, Here, dat elkeen wat operasie ondergaan het, dat alles goed afgeloop het, Here, dat U daardie dokters se hande was. Ons dink aan klein Eywaatjie, Here. Ons dink aan Tannie Marie. Ons dink aan Caroline. Ons sê net dankie, Vader, dat dit goed gegaan het en dat hulle op die pad na herstel toe is. Here, ek dink vanmôre aan Debbie en Julian, wat maagkanker het, Here. Raak asseblief sy liggaam aan.
Ek dink aan Debbie wat ook saam met hom daar is, Here, wees hulle naby. Ek dink aan Groewe en Elise, Here, Groewe wat sy moeder bystaan, waar dit nie goed gaan met haar nie, Here, raak asseblief haar liggaam aan, dat dit net beterskap sal gaan, Here, en seën hom asseblief ryklik, Here, hy wat sy moeder bystaan, dat die dinge ook in sy lewe sal verander, Here. Vader, dan dink ek aan Hannetjie en Toolie wat laas jaar in 'n ongeluk was, in 'n motorfietsongeluk, Here. Dit gaan nie goed met hom nie, in April maand moet hy weer gaan vir 'n operasie. En ons vra, Here, dat hy ook daar die dokter se hande sal wees, en dat sy operasie suksesvol sal wees, Vader. En ons dink aan Sonet, waar dit ook nie goed gaan met haar nie, Here, sy 2 tienerkinders. Vader, U ken daardie moederhart, raak asseblief haar liggaam aan, en wees hulle naby. Dan dink ek aan Willie, Here, wat in 'n motorongeluk was, waar dit nie so goed gaan nie, Here. Wees hulle naby, Vader. En ek dink aan Fritz Smit, wat in die gesig geskiet is, Here. En ons sê dankie, Here, dit is seer, dit is eina, ja. Maar dat hy daarom nie dood is nie, Here, dat sy lewe gespaar is, Vader. Daar so baie ander, ek dink aan Tia, wat sy gesondheid ook nie lekker is nie, Here, raak asseblief haar liggaam aan, dat daar net beterskap sal kom. Ons dink aan haar mammie, wat ook nie gesond is nie, aan Laurens, wat ook maar deur 'n moeilike tyd is, Here, wees hulle elkeen naby. En dan dink ons aan oupa Dot se familie, sy kinders en sy kleinkinders, Here. Gee asseblief die krag en ondersteuning wat nodig is, Here, dat hulle sal weet, dat hulle nie alleen is nie, dat hy altyd by hulle is. En ons dink ook aan sy kleindogter, wat Alma net nou van gepraat het, Here, gee elkeen asseblief die krag wat nodig is, dat hulle sal staande bly. Liewe Heer, as daar iemand is wat ek uitgelaat het, wat ek nie by die naam genoem het nie, vergewe my asseblief, ek kan nie almal se name onthou nie, so bid ons vir elkeen, Here, wat siek is, wat operasies ondergaan het, wat geliefdes verloor het, Here, wees elkeen naby. En dan bid ek ook vanoggend vir ons leraars, Here, mag elkeen reg oor die wêreld, die woorde wat hulle spreek tot eer en verheerliking van U groote naam is. Vader, dan dink ons aan ons werklose mense, mag elkeen 'n werk kry wat vir hom of haar beskik is, waarin hulle gelukkig sal wees. Vader, en ons vra nie al hierdie dinge omdat ons dit verdien nie, maar enkel en alleen uit genade uit. En dan vir Liselle, Here, waar operasie suksesvol was, ons dank U daarvoor, ons prys U daarvoor, Here. Wees ook met haar, en mag U ook haar liggaam aanraak, dat dit net van krag tot krag sal gaan. Vader, ons vra nie al hierdie dinge omdat ons dit verdien nie, ons kan net dankie sê, dankie vir U. Ons vra dit alles in Jesus se groot en wonderlike naam alleen. Amen. Ek wil net vir ons besoekers vanoggend sê, ek glo ons gaan baie besoekers kry vandag. Hulle sê baie welkom by ons. Ek weet leraar Robin en Christian is ook op pad, en dan die 2 nuwe leraars wat ook op pad is. Leraar Dave Spencer en leraar Japie. Ons hoop dat jy al die verrigtinge hier saam met ons sal geniet, en weer eens baie welkom hier by ons aan, en al die besoekers vanoggend. En dan ons vir Skus tog? Goeiemôre leraar, welkom hier by ons. Dis lekker om u hier by ons te hê. En ons hoop dat ons hier spoedig sal sien en dat u al die verrigtinge hier saam met ons sal geniet vandag. Dan is dit ons verjaarsdag mense vir Maart. Ek het nie enige name nie. Ek wil maar net vir almal sê wat in hierdie maand verjaar. Baie geluk met hulle verjaarsdag. Mag elkeen 'n wonderlike dag hê. En mag die jaar vorentoe vir elkeen net liefde, vrede, vreugde, krag en goeie gesondheid inbring. En mag dit 'n mooi jaar wees. En ook aan almal wat in hierdie maand hulle huweliksherdenkingsvier, wil ons ook net sê baie geluk. Mag dit 'n wonderlike dag wees en mag die jaar vorentoe vir elkeen net baie liefde en vreugde inbring. Baie geluk. Kan ek nou asseblief vir die diakens of diakonesse vra om net vir die opneem van die offergawe asseblief?
ons sluit net ons oë in gebed asseblief. Dierbare Vader, baie dankie vir die geldjies wat ons weer na u huis toe kan bring. Ons vra dat u dit sal seën en vermenigvuldig en gebruik daar waar nodig is tot uitbreiding van u koninkryk. Ons vra dit in Jesus se wonderlike naam alleen. Amen. Baie dankie. Kan ons nou vra vir die sendingverhaal asseblief? Kan jy jou indink dat jy in 'n kerkdiens sit waar mense rondom jou flou word van die hitte? Dit is die situasie wat Lowry Adventist College moet aanspreek. Skool in Suid-Indië volg 'n holistiese benadering tot die onderrig. Ons bid elke dag saam met hulle en doen ook berading met hulle. Ons bestudeer ook hulle gesinsbehoeftes. As daar mense in die huis is wat siek is, bid ons baie spesiaal vir hulle. Die meeste van die tyd bestudeer ons die Bybel saam, want hulle het baie vrae oor die skrif. Ons maak ruim voorsiening daarvoor. Die dosente gee graag raad met betrekking tot keuses in die Christelike lewe. Hulle het my baie gehelp met karakterontwikkeling en met sake rakende die akademie. Daar is vanjaar 2156 studente by Lowry Adventist College ingeskryf. Hulle gebruik 'n ou auditorium vir hulle byeenkomste. Hulle hou hul bidure, kapel en sabbatdienste hier. Lowry Memorial Engelse Kerk hou hul dienste ook hier. Studente van verskillende godsdienste oefen hul leierskapsvaardighede deur aan kerkprogramme deel te neem. Hulle weet nie van Jesus nie en is onbewus van die Adventiste leefstyl. Ons verstoot hulle geensins nie. Ons sluit hulle eerder in en dan leer ons hulle. Ons wys hulle die liefde van Jesus en daarom geniet baie van die studente 'n positiewe ervaring by Lowry. Die rede waarom ek hierdie college gekies het, is omdat dit vir ons Sabbat afgee en terselfdertyd die geestelike groei verskaf wat ons in ons daaglikse lewens nodig het. Die studente is baie entoesiasties in alles wat hulle doen en dit spoel oor na buite die kampus. Ons gemeentelede is baie passievol. Hulle wil nie net in die kerk sit nie. Hulle wil iets buite die kerk doen. Hulle wil meer siele in die kerk inbring. Hierdie college het my in my geestelike groei gehelp deur my by baie aktiwiteite van die Adventiste jeuggroep te betrek. Ons besoek mense, weeshuise, ons bid vir hulle en lei hulle tot 'n kennis van Christus. Meer as 650 mense drom elke Sabbat in hierdie saal saam. Dit is te klein vir al die studente om vir godsdiens hier in te pas en hierdie ou gebou gaan geleidelik agteruit en hou 'n veiligheidsrisiko vir die studente in. In die somer word dit te warm en ons lugreëling werk soms nie. Studente het al flou geword van die hitte. Ons lugreëling en waaierstelsels is nie goed genoeg nie as gevolg van die sinkdak wat ons het. Dit vererger die hitte. Die dak lek wanneer dit reën en dit beskadig ons meubels. Die swamme groei oral uit en die plek ruik na mif. Ons bid ernstig vir 'n kerk om aan God te wy. Dit sal ons kinders in staat stel om die woord van God te leer ken, te bestudeer en lofliedere te sing. Dit sal hulle nader aan die voet van die kruis bring. Ons bid dat daardie kerk 'n groot seën op hierdie kampus sal wees. Bid asseblief vir die studente en fakulteit by Lowry Adventist College. Hierdie kwartaal sal 'n gedeelte van die 13de Sabbatskool offergawe vir hulle 'n nuwe kerk op kampus help bou. Dankie vir die mondelike bydrae tot hierdie broodnodige fasiliteit. Baie dankie. Ons gaan nou vanoggend uit die woord van die Here uitlees uit 1 Samuel 16 vers 7. Maar die Here sê vir Samuel: moenie volgens voorkoms of grootte of liggaamsbou oordeel nie, want ek het hom nie gekies nie. Die Here neem nie besluite soos mense nie. Mense oordeel volgens uiterlike voorkoms, maar die Here kyk na die gedagtes en die bedoelings. Tot sover. Ek het vanoggend iets wat ek met julle wil deel, wat my nogal baie aangeraak het en my laat dink het. En ek gaan nie baie praat vanoggend nie, ek sal dit lees, dan kan julle luister. Dit sê, wanneer sal julle besluit om dissipels te word?
'n pastoor het homself in 'n hawelose persoon verander en na die kerk gegaan, waar hy die oggend as die nuwe hoofleraar voorgestel sou word. Hy het vir 30 minute in sy toekomstige kerk rondgeloop, terwyl dit vol mense was vir die diens. Slegs 3 mense het hom daardie oggend gegroet. Mense het ander pad gekyk. Hy het mense vir kleingeld gevra om kos te koop, omdat hy honger was. Niemand het hom iets gegee nie. Hy het in die heiligdom ingegaan om voor die kerk te gaan sit en is deur die amptenare meegedeel dat hy moet opstaan en agter in die kerk gaan sit. Hy het mense gegroet toe hulle ingestap het, maar is begroet met koue stare en vuil kyke van mense wat op hom afgekyk het en hom oordeel. Hy het agter in die kerk gaan sit en na die kerkaankondigings vir die week geluister. Hy het geluister hoe nuwe besoekers daardie oggend in die kerk verwelkom is, maar niemand het erken dat hy nie was nie. Hy het gekyk hoe mense om hom aanhou na sy kant toe te kyk met oë wat gesê het, jy's nie welkom hier nie. Dis hartseer. En dan noem maar mense hulle self kinders van die Here. Dis nie hoe mense optree nie. Toe het die ouderlinge van die kerk na die podium gegaan om die aankondigings te maak. Hulle het gesê hulle is opgewonde om die nuwe leraar van die kerk aan die gemeente voor te stel. Ons wil julle graag aan ons nuwe predikant voorstel. Die gemeente het opgestaan, rondgekyk en hande geklap van blydskap en afwagting. Die hawelose man wat agter in die kerk gesit het, het opgestaan en in die paadjie begin afstap. Dis toe dat al die geklap ophou en die kerk was stil. Met alle oë op hom stap hy na die altaar en reik na die mikrofoon. Hy het vir 'n oomblik daar gestaan en toe so elegant 'n vers uit die Bybel opgesê. Dan sal die koning vir die aan sy regterkant sê, kom julle wat deur my Vader geseën is, neem jou erfdeel, die koninkryk wat vir jou voorberei is van die skepping van die wêreld af. Ek was honger en jy het my iets gegee om te eet. Ek was dors en jy het my iets gegee om te drink. Ek was 'n vreemdeling en jy het my ingenooi. Ek het klere nodig gehad en jy het my aangetrek. Ek was siek en jy het na my omgesien. Ek was in die tronk en jy het my kom besoek. Dan sal die regverdiges hom antwoord, Here, wanneer het ons die honger gesien en u gevoed, of dors en u iets gegee om te drink? Wanneer het ons u as 'n vreemdeling gesien en u ingenooi? Of moes ons u aantrek? Wanneer het ons u siek of in die tronk gesien en vir u gaan kuier? Die koning sal dan antwoord, voorwaar ek sê vir jou, alles wat jy vir die geringste aan my broers en susters gedoen het jy vir my gedoen. Nadat hy dit voorgedra het hy homself as hulle nuwe leraar voorgestel en aan die gemeente vertel wat hy daardie oggend beleef het. Baie het begin huil en hulle hoofde in skaamte laat sak. Vandag sien ek 'n samekoms van mense hier, maar ek sien nie 'n kerk van Jesus nie. Die wêreld daar buite het genoeg mense wat ander pad kyk. Wat die wêreld nodig het, is dissipels van Jesus, wat sy leringe kan volg en kan lewe soos hy gedoen het. Wanneer sal julle besluit om dissipels te word? Ek het net ietsie wat ek nog met julle wil deel. Ons heg nogal waarde aan iemand se uiterlike voorkoms, né? Ons neig om onmiddellik respek te hê vir mense wat netjies, goed geklee en deur 'n ring getrek kan word. Die wat nie ons aandag trek nie, word op sy geskuif, selfs al het hulle baie om te bied. Wel, dis nie ons Vader dit doen nie. Hy kyk na die hart en sien wat ons motiewe is, hoe belangrik dit vir ons is om hom te dien en of ons vir ander omgee. Hy sien deur ons aangeplakte uiterlike. Ons kan hom nie flous nie. Jou hart is die deel van die menswees waaraan jy moet werk. Dis al wat regtig saak maak. Onthou, ons kan mense belieg en bedrieg, maar nie die Skepper nie. Laat ons maar net altyd ons besoekers met oop arms en Jesus liefde hier by ons verwelkom. Ek skimp nie op enige een nie, ek noem dit maar net, want hierdie het my nogal laat baie dink. Ek het vir Jasper gisterand gevra, daar's 'n videoetjie wat ek wil hê wat ons graag na moet kyk, of hy dit vir ons kan speel asseblief. Dankie Jasper. Here, you need to leave now. I'm just here for the sermon, ma'am, if it's not any bother. It is a bother. You stink and you need to go now. Is everything okay over here, Sandra? No, everything is not okay. He just came barging in here, stinking up the church.
I was just hoping to hear you preach, Reverend. Oh, okay. And I'm the Pope. I think there's a way to work this out for everyone. Don't tell me you're actually falling for this act, Reverend. Act? Just 2 weeks ago, the church down by Oak Ridge was vandalized and robbed by street thugs posing as worshipers. I'm telling you, this guy is nothing but trouble. Not looking to rob nobody. Mm-hmm. Sandra, this man has just as much of a right to be here as you do. Really? Did he donate thousands of dollars to help fix the church roof? Well, no, No, but... right. That was me and my friends. Oh, wait, I know. He helps organize the Christmas church parade every year. Ah, wrong. Once again, that was me. Sandra. Don't Sandra me, Reverend. I am a parishioner who gladly gives my weekly tithing and then some. And it's not so I can sit next to some foul-smelling street rat. If he stays, I go. And I guarantee you the rest of the congregation will follow. It's okay, Reverend. I didn't mean to cause any trouble. I'll just be on my way. Go on. You think I could borrow this? I promised to bring it back. Go right ahead. Thank you, Reverend. You know he's just going to end up selling that, right? God bless you. God bless you. Thank you for coming. Spare some change. Spare some food. Get a job. How did it go? Did you get us some food? How about medicine? I'm sorry, everyone. I didn't get any food or supplies today, We appreciate you trying. but I didn't come back empty-handed. You said you wanted to hear a sermon, and by gosh, you're getting a sermon. Matthew 25, verses 35 and 36. For I was hungry, and you gave me something to eat. For I was thirsty, and you gave me something to drink. I was a stranger, and you took me in. I needed clothes, and you clothed me. I was sick, and you looked after me. I was in prison. You came to visit me. Glad to see you're still using that. Sorry for keeping it this long. I was planning on bringing it back soon. Keep it. That's not why I'm here today. Oh. And why are you here? I took up a collection in church yesterday, and I thought you folks might be able to use this. You have no idea what this means to us. Great. Everyone, help yourselves. This is quite the flock you have here. They're good people. Well, how did they all wind up down here? Lots of reasons. Jim lost his family to a car crash about 3 years ago. The accident left him with a bad leg. That meant he couldn't work in the warehouse anymore. Sarah's been here longer than me. She used to be addicted to pills. Messed her life up real bad. She lost everything and everyone. But with the help of the Lord above and a lot of support from the good folk right here, we got her through it. Good. Tracy's husband died from cancer about a year back. Oh, no. She went broke trying to keep up with the hospital bills, which, along with losing her husband, put her into a deep depression. She lost her job, friends, eventually her house. We're doing what we can to help bring her back from the darkness. You know, I had no idea that so many people living so close to my church had such needs. It's not your fault, Reverend. We try to keep out of sight around this place. Neither the
people north of cops around here take kindly to us. You know, I just might have an idea that'll fix that. But I'm gonna need your help. You! What are you doing here? I already explained to you last week that you can't be here. These are my guests. What? You invited them? Why? Because it was the right thing to do. No, it's dangerous is what it is. No. These are good people. Just like you. And like you. They want to hear the word of the Lord. And who are we to deny them? This is outrageous, Reverend. What has gotten into you? A good friend of mine reminded me of Matthew 25:35. He said, "For I was hungry, and you gave me food. For I was thirsty, and you gave me something to drink. For I was a stranger, and you took me in." And that verse is about compassion for strangers in need. And I know this community has compassion. And just last week, I asked all of you to donate clothing, food, and medical supplies for those who are in need. And you happily delivered. So look around. These are all the people that your donations helped. But I ask, why should our charity and goodwill end here? We are able to donate food and clothing to these good people, but we can't share our pews with them. For too long, we've ignored the suffering of our fellow community members. We've shunned them, forced them into the shadows, so that we can pretend that they don't exist. I say no more. Amen. We will no longer judge these people. We will not avoid them. We will embrace them and invite them into our house of worship. Come on, be good neighbors and introduce yourself to our latest parishioners. Make them welcome. Come on. I'm so sorry for the way I act. Peace be with you, brother. And also with you. Thank you. I'm sorry too. Maybe we could start over? Thank you. Thank you, Reverend, for all of this. No, thank you. For what? For reminding me of why I became a pastor in the first place. To help people, not to judge them. Kom ons sluit net ons oë in gebed asseblief. Liewe Heer, dankie vir hierdie les. Dankie vir 'n eye-opener. Here, seën asseblief al die ander verrigtinge wat nog gaan plaasvind vandag. Geseënde Sabbat aan iedereen en elk wat vanmôre hier is. En gaan asseblief met ons in die week wat voorlê. En as dit U wil is, Vader, dat ons volgende Sabbat weer almal hier saam en bymekaar kan wees. Vra dit in Jesus se groot en wonderlike naam alleen. Amen. Ons gaan nou ons laaste lied sing, lied 2816. Is jy klaar? Okay. Dis reg.